Konstruksies van vierhoeke. Onthou, wanneer jy gevra word om konstruksies te doen, mag jy net jou liniaalpasser en potlood gebruik. Ek gaan vir jou wys hoe om 'n parallelogram te konstrueer. Die vraag is: konstrueer 'n parallelogram met hoek A gelyk aan 30 grade, AB 4 cm en AD 5 cm. Jy weet reeds hoe om 'n 30 grade hoek te konstrueer en jy moet ook weet hoe om parallelle lyne te kan teken. Dit het jy reeds in graad 7 geleer. As jy nie kan onthou nie, stop en dan gaan jy eers weer terug. Goed, ons begin. Stap 1 is om die 30 grade hoek te teken. Ons begin met die onderste lyn. Die eerste punt gaan hoek A wees. Hier is dit gou. Ons hoek A is nou 30 grade. 'n Parallelogram se sye is parallel aan mekaar en jy gaan 'n parallelle lyn moet konstrueer. Hoe ver moet hierdie lyn van die oorspronklike een wees? Die vraag sê 4 cm. Neem jou liniaal of jou passer en meet 4 cm af. Hulle sê lyn AB moet 4 cm wees, so hierdie is nou punt B. Ons parallelle lyn moet nou vanaf punt B geteken word. Ons gaan gou vinnig daardeur. Hier is ons parallelle lyn ook in groen. Ons dui dit aan met die twee groen pyltjies. Daar is nou nog een sy wat ons moet konstrueer. Hoe lank sê hulle vir ons is A vanaf D? AD is 5 cm. Dis nou maklik. Neem jou liniaal en meet 5 cm af. Jy kan dit met jou passer doen en die twee punte afmeet. Hierdie is punt D. Vat nou jou passer en sit hom op punt A. Maak hom oop dat hy tot by punt B gaan. Hierdie sy is mos 4 cm. Ons boonste sy moet ook 4 cm wees, want 'n parallelogram se oorstaande sye is ewe lank. Skuif die passerpunt na D toe en maak 'n sirkelboog wat die groen parallelle lyn kruis. Dit word punt C. Trek nou 'n lyn van punt D na punt C. Jou parallelogram is klaar. Onthou dat die twee swart sye albei 4 cm is en hulle is ook parallel. Ons dui dit aan met die twee swart pyltjies.